Jeremia 31 verse 1 tot 6. Jeremia sê dat die Here maak sy volk self bymekaar. Die Here herstel sy volk. Die Here kom sit sy volk in plek. Mense wat hom dien. Mense wat hom aanbid. Ons as Christene getuig dat ons deel van God se familie is. Want hy self sê, ons het die reg om kinders van God genoem te word. Ons word deel, word ingesluit. En dan wil ek net vers 6 uitlig wat hier sê. Die dag het aangebreek, die dag waarop die wat wag staan op die Efraimsberg sal roep. Kom, ons gaan na Sion toe, na die Here, ons God toe. Die dag kom. Die dag kom wanneer ons ook kan sê, ek gaan na die Here, my God toe, om hom te aanbid, in sy teenwoordigheid te kan wees vir ewig en altyd. Dis my getuienis, dat ek weet verseker dat ek het die ewige lewe. Dit is 'n vaste werklikheid in my lewe. As dit nie in u lewe 'n vaste werklikheid is vandag op hierdie oomblik nie, vra iemand om u te help, of bel my. Maar dit moet 'n vaste werklikheid, versekering in jou lewe wees. Jy moet weet, jy het die ewige lewe.